Hallo julle, né? Vir die laaste video wat ek gemaak is, ek wil net nog 'n ding, 'n topic uitbring. Sê nou maar jy eet, né? Soos dit. En as jy vir my wil kom vertel op 'n vliegtuig oor flippin beleggings en troues en goeders met daai druiwe wat jy so kou, gaan ek daai druiwe gaan so tussen jou tande sit. Dan haal ek jou tande een vir een uit met 'n shifting spanner, né? En dan gaan ek jou koppie vat en ek gaan vir jou uitgooi, kop dan lyf, by daai vliegtuig se venster uit, soos 'n chappies papier. Hoor my mooi. Ek persoonlik, ek like dit nie. Ek like dit nie as mense so eet nie. Want dit irriteer my. Dit voel of ek jou tone wil breek en dan jou kakebeen teen die vloer wil slaan. OK. Het voel of ek jou blinde darm, voel of ek jou met jou eie blinde darm wil doodmoer. OK. So moet eerder nie so kou voor my nie, OK. Ek weet ek is nie die mens om eers daarvan te praat nie, maar ek kou darm soos 'n beskaafde mens. Ek kry hierdie mense wat soos flippin. Dit is onbeskaafd om so te kou. So as ek julle kan raad gee, moet jy nie so kou voor my nie of daar gaan pyn en bloed betrokke wees. Eerste plek, daar gaan pyn wees, daar gaan jou tande uitslaan met 'n vuis en bloed as jy hoes. OK, so dis die ding. Ek haal jou longe uit. Ek druk dit in jou neusgate op. Of ek ruk jou flippin tandjies uit, ek ruk jou tong uit, ek ruk jou slukdarm, ek ruk alles uit. En ek gooi vir jou geraamte dat daar so in die verte trek en vergaan. OK. Moenie so vir my kou nie, asseblief. Haat dit. Haat dit. Cheers, amigos.